Welkom by die week se John Deere graanmarkoorslag. Nie 'n ideale begin vir die Amerikaanse oes nie, met voorraadvlakke wat vinnig knap kan raak as produksie onder druk kom, terwyl kunsmispryse dan ook verder daal. Ons kyk na hierdie en meer in hierdie week se John Deere graanmarkoorslag wat met trots aan jou gebring word deur John Deere en Zematic Irrigation Systems. John Deere Financial verstaan dat elke seisoen unieke eise aan jou kontantvloei stel. Daarom bied hulle finansiering wat jou help om nou in die regte toerusting te belê, sonder onmiddellike druk op jou kontantvloei. Eerste betaling geskied eers in 2028 met slegs 4 jaarlikse betalings oor 'n 5 jaar periode. BTW terugbetaalbaar na 4 maande. Deposito volgens kredietaanvaarding. Dit is nou die ideale tyd om jou boerdery met die krag en akkuraatheid van 'n John Deere 9R toe te rus. Aanbod geldig slegs tot 31 Augustus 2026. Op die markte het die witmelie spotprys dan gestyg na R3.173 met die Julie 2027 prys op R3.545. Die geelmelie spotprys styg na R3.235 met die Julie 2027 kontrakprys op R3.477. Die sojaboon spotprys styg na R7.084 met die Mei 27 kontrakprys nou op R7.235 per ton. Die sonneblom spotprys het dan ook skerp gestyg na R9.297 met die Mei 27 kontrakprys steeds op R8.800 per ton. Die koringspotprys daal na R5.770 met die Desember kontrakprys op R5.880. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban staan tans op R4.080. Uitgedopte Argentynse grondbone se nuutste Randfontein uitvoerpariteitsprys staan nou op R19.706 met die katoenprys wat dan ook styg na R10.870 per ton. Kom ons kyk dan ook vinnig na die nuutste pryswys kunsmispryse. Stikstofpryse daal verder met die Irium FOB Arabiese golfpryse tans op R6.013 per ton. Daar kom nou baie opgehoopte voorraad uit Iran en kan China moontlik ook ekstra aanbod in die mark inbring wat pryse onder druk kan hou vir nou. Kaliumpryse daal ook met die KCl FOB pryse nou op R6.419 per ton. Fosfaatpryse het ook gedaal met die MAP FOB pryse nou op R14.219 met ammoniumsulfaat se FOB China prys ook laer op R3.006. So goeie nuus, lyk of ons verligting gaan kry vir insette soos ons na die einde van die jaar beweeg. Vir kunsmispryskotasies is jy ook welkom om direk met Grete van Pryswys te praat op 083-256-8139. Sy help graag om die beste moontlike pryse op bykans enige insetproduk te kry. Pryswys, jou skakel na beter insetpryse. Die groot vraag in die plaaslike mieliemark is nie meer of Suid-Afrika 'n groot oes het nie. Ons weet ons het. Die vraag is eerder, wie gaan hierdie oorskot absorbeer en teen watter prys? Dit is waarom uitvoerpariteit nou waarskynlik die belangrikste prysanker in die mark geword het. Indien uitvoere sterk bly en produsente nie groot volumes gelyktydig bemark nie, hoef Safex nie noodwendig heeltemal tot uitvoerpariteit terug te val nie. Maar indien uitvoere dan begin verlangsaam, terwyl lewerings hoog bly, sal die mark waarskynlik nader aan uitvoerpariteit moet beweeg ongelukkig. Teen huidige vlakke lyk dit steeds of plaaslike geelmieliepryse dan ongeveer R200 tot R300 per ton bo uitvoerpariteit verhandel. Internasionaal het die fokus intussen duidelik bietjie verander. Spekulatiewe fondse is nou net tekort ongeveer 75,000 mieliekontrakte nadat hulle hul posisies die afgelope paar weke vinnig minder gemaak het. By sojabone is fondse steeds netto lank met so wat 37,000 kontrakte, maar ook daar het langposisies merkbaar afgeneem. Dit beteken die mark reageer al hoe minder op fondsaktiwiteit en al hoe meer op weer- en oesvooruitsigte in Amerika. Indien die Amerikaanse oes goed ontwikkel en goed vorder, kan pryse verder onder druk kom oor die korttermyn. Enige betekenisvolle weersprobleme kan egter veroorsaak dat fondse hulle kortposisies vinnig begin terugkoop, wat weer skerp prysstygings kan veroorsaak. Soos ek al dikwels gesê het, is dit gewoonlik die rigting waarin fondse beweeg wat die grootste invloed op die korttermyn prysbewegings het, eerder asof hulle 'n netto kort of 'n netto lang posisie handhaaf.
Tog het die internasionale mieliepryse teen die einde van verlede week dan weer begin herstel. Amerikaanse en Brasiliaanse as ook Argentynse pryse het effens gestyg, terwyl Amerikaanse geelmielie uitvoerpariteitspryse tot in Randfontein natuurlik rondom R2980 per ton verhandel het en Argentinië se pryse ongeveer op R2910 per ton. Plaaslike pryse het intussen grootliks dan ook sywaarts beweeg oor hierdie tydperk, wat Suid-Afrika dan effens meer mededingend in die uitvoermark gemaak het. Die Amerikaanse weer bly nou die grootste faktor om wel dop te hou. Minder mielie-aanplantings word na die jongste WASDE-verslag verwag en hoewel die gewasse oor die algemeen nou goed lyk, was die begin van hulle seisoen nie heeltemal so ideaal soos wat ons laas seisoen gesien het nie. Sommige gebiede ervaar warm en uiterse droë toestande, terwyl ander weer goeie reën ontvang. Dit is dus nog te vroeg om finale gevolgtrekkings oor hulle oesgrootte te maak. Intussen bly die vraag na die Amerikaanse mielieoes baie sterk. Indien hulle uitvoere aanhou verras en opbrengste effens teleurstel, kan eindvoorrade dan baie vinnig daal en vinniger daal dan as wat die markte ook verwag. Daarom dink ek steeds dat CBOT mieliepryse waarskynlik nader aan sy laagtepunt is as wat hy in 'n hoogtepunt is, al behoort die wisselvalligheid steeds hoog te bly. Vir sojabone bly die verhouding tussen Amerika en China waarskynlik die belangrikste drywer vir pryse. Die jongste nuus dui daarop dat gesprekke steeds positief verloop en dat China weer Amerikaanse sojabone kan aankoop, wat ondersteuning aan hulle pryse behoort te bied. Ek dink almal hou hulle duim vas dat hierdie uitvoere en aankope van China wel gaan gebeur. Later vanjaar sal die moontlike ontwikkeling van El Niño en die impak daarvan op Brasilia se sojaboonoes waarskynlik ook al 'n belangrike rol begin speel. Plaaslik kan stadiger lewerings en produsente wat 'n gedeelte van hulle oes dan terughou ook prysondersteuning bied. Tog sal ek versigtig wees om bemarkingsbesluite uitsluitlik op 'n moontlike El Niño te baseer. Die risiko vir laer produksie neem wel toe, maar gunstige reën op die regte tyd kan steeds goeie opbrengste plaaslik oplewer. Daarom moet begrotings en bemarkingsplanne dan steeds realisties wees, selfs al bly ons naby uitvoerpariteit vir volgende seisoen ook. Die internasionale koringmark lyk intussen steeds relatief goed. Produksievooruitsigte in Rusland, Europa en Noord-Amerika bly oor die algemeen gunstig, hoewel opbrengste en kwaliteit nog onseker is na mate die noordelike halfrond se oes nou vorder. Vir Suid-Afrika beteken dit dat invoerpariteit voorlopig relatief laag behoort te bly en dan is ons pryse ook relatief laag te hou, maar die wisselkoers en enige ontwrigting, veral in die Swartsee streek, kan steeds vinnig ondersteuning aan ons plaaslike koringpryse ook bied. Die volgende 6 tot 8 weke gaan waarskynlik die belangrikste tydperk vir die mielie en sojaboonoes te wees. Die fokus skuif nou weg van geopolitiek en al hoe meer na 3 faktore: uitvoere, weer en uiteindelike opbrengste. Dit is hierdie 3 veranderlikes wat uiteindelik gaan bepaal of Suid-Afrika sy groot mielieoes teen beter pryse gaan kan bemark of die mark wel nader aan ons uitvoerpariteit sal moet beweeg sodat ons hierdie volumes kan uitkry. Tyd sal wel net leer. Hierdie week se John Deere graan markoorsig word met trots aan jou gebring deur John Deere en Zematic Irrigation Systems. Baie dankie dat jy ingeskakel het en sien julle weer volgende week.